SA Terroir wyntoekennings word vanjaar vir die 19de keer aangebied. Dit bied gesoute wynmakers die geleentheid om grond- en klimaatsterreine ten beste te gebruik, wat die skep van unieke, buitengewone wyne moontlik maak. My gas in die ateljee is Benny Howard. Hy is die ondervoorsitter van die Suid-Afrikaanse Terroir Wynkompetisie. Goeiemôre Benny, baie welkom by ons vandag. Môre Anika, baie dankie en is lekker om weer hier te wees. Ons gesels nou 'n bietjie verder oor wat agter die skerms gebeur by 'n wynkompetisie. Vertel vir ons, hoe werk die beoordeling van die Terroir Wynkompetisie? Ja, kom ek sê eers baie geluk aan al die wenners wat die afgelope week aangekondig is by die groot funksie by die Lanzarote Hotel in Stellenbosch. Maar kom ons vertel gou vir die kykers, hoe werk dit eintlik by die kompetisie? So ons het 'n paneel van beoordelaars wat in 'n aparte kamer is as waar die wyne is. Dit word uitgepak volgens die klasse en style. En dan kry die beoordelaars voor hulle 'n skinkbord met 10 wyne op 'n slag wat hulle dan proe. En dan is daar 'n bespreking tussen die 5 beoordelaars. Daar's 'n voorsitter voor die hand liggend en hy lei dan die beoordeling en dan kom hulle tot 'n konsensusbesluit oor watter punt vir elke wyn toegekend word. Nou, dis eintlik 'n wonderlike kompetisie, want uiteindelik kies ons 'n nasionale wenner vir elkeen van die verskillende klasse of style wat daar is. So, dit is 'n wonderlike voorreg, dink ek, vir die beoordelaars, dieselfde span, om deur al die 250 plus wyne wat daar is, te kan proe en dan te kan besluit watter punt hulle vir elke wyn gee. So, hoe word die beoordelaars gekies en hoeveel beoordelaars is daar? Ek neem aan hulle moet hulle storie ken. Ja, nee, ons werk met mense wat werklik waar kennis is op die gebied van wynbeoordeling aan die een kant, maar ook kennis is op die gebied van wynmaak. So, ons gebruik wynmakers, ons gebruik Kaapse wynmeesters, joernaliste en mense wat in die handel optree. En daar is gewoonlik 5 van hulle wat die ideale aantal mense vir 'n beoordelaarspaneel is. En sê dan vir ons, wat maak 'n terroir wyn besonder en na watter karaktertrekke kyk die beoordelaars? Dit is 'n mondvol wat jy nou vra. Kom ek sê vir jou, mens probeer om die uitdrukking van die plek waar die wingerd groei in die wyn te kan raak proe. So 'n mens moet ervare wees om dit te kan doen. Kom ek gebruik gou 'n voorbeeld. So mense gaan kyk na goed soos vrugtegeure op die neus en op die smaak. En kom ek gebruik nou 'n ander voorbeeld. Byvoorbeeld, hoe gaan 'n mens na 'n wyn kyk wat in 'n koeler area groei of 'n wyn wat gekweek word in 'n warmer area? En hoe proe 'n wyn wat op kalkgronde staan en hoe lyk die wyn wat miskien op kleigronde staan? So, jy weet, al daardie aspekte gaan in die wyn weerspieël word aan die einde van die dag en dis waarna die beoordelaars soek. Waarna hulle kyk. En dan net kortliks laastens, vir my as die verbruiker, wat maak die uitslaa spesiaal? Ek dink dis fantastiese nuus vir die verbruikers om te gaan kyk, hoe lyk die kleiner produsente, hoe lyk nuwe kultivars, ander style. So dis 'n plek waar hulle kan gaan eksperimenteer ook met wyne wat dalk minder bekend en minder beskikbaar is in die mark. Baie dankie dat jy vandag met ons kom gesels het in die afgelope 2 weke oor die terroir wyntoekennings. Ons waardeer dit.